Die Here is vir ons baie goed. Ons is dankbaar teenoor hom vir sy liefde en vir sy guns. Vir alles wat so koud is en ons tog nog die voorreg het van warm klere en 'n plek om in te bly en al die wonderlike sekuriteite wat ons rondom ons versamel, dan gee ons aan hom die eer vir sy goedheid en vir sy liefde. Dankie ook dat jy betrokke is by die lewens van mense wat swaar kry. Ons weet dat jy ook daar 'n verskil maak. Eerskomende Sondag is dit natuurlik weer ons eredienste. Baie welkom ook by Sondag se eredienste. In die oggend gaan ek hier met u gesels oor die tema Nuwe Harte Leef Liefde. En dit sluit aan by die Nuwe Hart inisiatief waarin daar gevra word dat gemeentes reg oor Suid-Afrika oor dieselfde tema sal praat. En is daar nou 'n meer relevante tema juis as die liefde? Maar nou is dit so dat die liefde ook baie erg aan inflasie gekoppel is, ons eie belewenis daarvan en nie altyd die waarde en die betekenis het wat God daarin wil gee nie. En ons wil Sondagoggend so 'n bietjie daaroor gesels. So kom asseblief, kom met verwagting. Die Here is God en ons weet dat hy in staat is om meer te doen as wat ons bid of as wat ons dink. Dan natuurlik ons disippelskap, die gaan eerskomende Sondag afskop en ons is ontsettend opgewonde oor ons disippelskapsinisiatief. Jy weet nou al, dis iets wat jy in jou motor luister, 12 minute op 'n dag, 5 temas of dan 5 bydraes in 'n week, gee vir jou 1 uur se lekker luister aan die einde van 'n week en dan so 'n kort werksopdragie, maar dit hoef nou nie vir jou terug te sit as jy nie kan sien vir die werksopdrag nie. Ons eerste reeks, die gaan ons weer beskikbaar stel vir mense wat nou nog nie kans gehad het om daarvoor in te skryf nie, by die inligtingstoonbank, R100 vir 6 CD's of DVD's. En jy gaan dit sommer baie, baie geniet. Temas daarin is disippelskap, onder andere God se skepingsdoel met jou lewe, wat sy gedagte is, wat dit beteken om vandag kerk van die Here te wees en ander baie belangrike temas. En dan in ons tweede gedeelte, dit is nou vir ouens wat reeds die eerste een voltooi het, het ons weer 6 nuwe temas wat verband hou met disippelskap, die werk van die Heilige Gees, persoonlike herlewing, persoonlike heelheid en sommer 'n klomp ander wonderlike dinge. Dirkie van der Spuy, Jan Botha en Willem Badenhorst en ander mense wat deel het aan daardie opnames by die inligtingstoonbank, R100 vir 6 CD's of vir 6 DVD's en ons is op pad om onsself beter te bekwaam om in hierdie wêreld getuies vir die Here te wees. Komende Sondag aand het ons bevoorreg om vir Thomas Ferreira, die jong seun wat in Bastion was, wat laas jaar in die ernstige ongeluk was, hier by ons in die gemeente te hê. Die diagnose oor Thomas was laas jaar baie, baie sleg en dokters het gesê sy kanse op herstel is nie groot nie. En ons het almal het saam met hom gebid en die Here het 'n wonderlike, wonderlike ding in sy lewe gedoen. En hy kom vertel ons Sondag aand tydens die aanddiens 6 uur hier by die kerk oor wat die Here in sy lewe gedoen het. En hy kom getuig van die groot en wonderlike werk wat God kom doen het. So moenie hierdie geleentheid mis nie. Almal van julle het al gehoor van hom. Ons het gelees van hom in die koerant en is vir ons 'n wonderlike voorreg om hom komende Sondag aand hier by ons te hê. Ek is baie opgewonde oor hierdie derde kwartaal wat voorlê. Ons begin eerskomende Sondag die 22ste weer met kategese. Alle Peters tot en met graad 6 is welkom om saam met ons te kom kuier. Babietjies word opgepas in die moederskamer. Daar's baie volle liefdevolle, bekwame mammas wat enige tyd na die baba sal kyk. So bring gerus die klein ding en kom los hulle by mammas. Dan begin ons ook die 24ste Junie met Our Family. Dis 'n wonderlike geleentheid vir gesinne om net weer by mekaar uit te kom. Dis 'n 8 weke kursus en ons kom op 'n Dinsdag aand van 7 uur tot 8 uur by mekaar. Julle kan my gerus kontak vir meer besonderhede. Dis ook die begin van ons kategese Sondag aand, direk na die aanddiens, waarvan die aanddiens ook deel vorm. So maak asseblief seker dat al ons jong mense, ons hoërskoolleerders in graad 7 daarby uitkom, dat jy nie hierdie kwartaal op iets mis wat die Here in jou lewe wil doen nie. Sondag aand direk na die aanddiens. Dit is lekker koud, so dis goed om jou nuwe hart kombers te kry. Daar's nog net 'n paartjies oor en ons gaan nie weer daarvan laat maak nie. So asseblief kry by die inligtingstoonbank jou eie persoonlike gunsteling kleur nuwe hart kombers. Dit was maar R250 en die geld word goed aangewend vir die werksaamhede van die gemeente. Wat is lekkerder as 'n warm koppie koffie op so 'n koue oggend? Nou dit is presies wat jy gaan kry Saterdag die 28ste Julie by ons gemeenteontbyt. Nie net lekker warm koffie nie, maar lekker warm ontbyt. Maas kom by, of paas kom bederf eerder die maas om vir hulle breakfast te maak, sonder om die kombuis vuil te maak. So asseblief mense, kom ondersteun ons gemeente ontbyt. Die 28ste Julie van 7 uur tot 10 uur kan jy kom ontbyt geniet. Die kaartjies is R60 vir 'n plaasontbyt, R40 vir 'n kontinentaal en R30 vir kinders onder 12. Dis regtig 'n geleentheid wat jy nie kan mis nie.